Ons is die Kloetes van Pretoria. In april 2018 het ons al ons aardse besittings van kant gemaakt en op ons lang padrit begin deur hele Suid-Afrika. In augustus 2019 het ons die maand in Port Elizabeth spandeer. Dit is nooit zo woffend als hy praat. Tussenin al die gespeelery doen ons daarom ook werk. Die kinders word getuiskool en ek en Pieter het 'n lone en salarisse maatskappy wat ons van enige plek af kan bestuur. Soms is het nodig vir ons om ons kliënte te gaan sien en dan is het makkelijk om van enige plek in Suid-Afrika af na enige ander plek in Suid-Afrika te vlieg of te ry. Een hele week lang weg in Gauteng om te werk, want iemand hier rond met een bietjie werk partykeer. En nou gaan Pieter en die kinders my een bietjie wys hoe lyk die strande hier in Port Elizabeth, of soos hulle sê, die baai of Ben. So die eerste strand waar ons gaan is Noordhoek. Later die maand het ons saam met ons vriende die Currys by Noordhoek Ski Boot Club gaan braai en hierdie mooi foto's geneem daar. Daar waar hulle breek, sit vlak, daar waar hulle nie breek, sit dit. Dit is bal. As dit laagwater is en jy dak wat, dan wil jy nie te diep dak wat nie, want jy bang die dak op die reef was. Maar in ieder geval was so vriendelik en rustig. Dus in die whitewash, as hy kom, hy spoel net so oor jou, hy druk jou amper nêrens heen. En jy, wel, as ek die wil dacht, dan hou ek net die punt van my borse vast, want dan, ja, hy gaan nie oor jy, hy het amper geen kracht, maar mama sal sien dat mama in die water is vallen. Thank you.
Nogmaals, in Augustus was die water hier in die nogal lekker om in te swem. En die stranden was mooi en skoon. Mag nie daar surf nie. So ons was nog nie baie keer daar gewees nie. So dit is nou 3:50. Die son gaan oor so bietjie minder as 2 ure ondergaan. En ons is by Sardinia Bay Nature Reserve Marine Protected Area. Sundowners.